Jy weet daai mense wat so judge oor jou skottelgoed het altyd vuil is of altyd iets te sê het as daar iets fout is in jou huis. Okay, so daar's dus 'n jong koppel, reg? Is net pas getroud en hulle bly in 'n duplex en langs hulle bly 'n ouerige tannie. En die elke in die oggende dan hang die ou tannie nou haar wasgoed uit en die jong meisie comment toe nou die een dag so terwyl haar man so met haar langs haar sit. En sy sê: "Yes, like hierdie ou tannie weet nie om wasgoed te was nie. Kyk hoe vuil is haar wasgoed. Daar is hy kolle oralster. Miskien het sy dalk beter seep nodig." En so gaan dit aan vir weke en op 'n stadium sê na so 2 weke kom die vrou en sy hang weer die wasgoed op en die vroutjie kom weer verby en sy het 'n koffie in haar hand en sy sê vir man, "Yes, like weet. Daai vrou is seker maar baie lui, want sy maak nooit eers haar wasgoed skoon nie en dan hang sy nog so vuil wasgoed buitekant ook." En hier by die 6de week toe het nou weer so gebeur, elke dag, dag na dag, dan hang die ou tannie gister se wasgoedjies op wat sy aangehad het die vorige dag en elke dag het die vrou iets te sê. En so na die 6de week die een dag, toe staan sy buitekant in haar kombuis en sy sien hoe die tannie buite staan en haar wasgoed ophang. En maar sy sê toe nou niks nie, want die wasgoed is skoon skoon, soos dit skoon skoon. En haar man kom verby en hy sê vir haar, "Ja, haai, kyk, die tannie se wasgoed is nou skoon." Die vrou sê, "Ja, Jesus, ek wonder of iemand haar nou geleer het om actually wasgoed te was. Want het lyk my sy het daarom so 'n bietjie vinger uit die dinges uitgetrek, nou sy nie so lui nie. Sy kan nou ordentlik wasgoed was." Haar man bly stil. Hy kyk vir haar so, hy sê, "Liefie, ek het vanoggend vroeër opgestaan en ek het ons vensters gewas. Dit was nie die tannie se wasgoed wat vuil is nie. Dis ons vensters wat vuil was." So het die vrou toe nou baie sleg gevoel en die moral van die storie is hierso, nê. As jy iemand oordeel, dan sê dit nie baie van wat die mense, van die persoon wat jy oordeel nie. Dit sê baie oor jou eie karakter. Hou op om mense te judge, want jy weet nie regtig deur watter fase van hulle lewe hulle op die oomblik is nie.